dienaars vir hom gehelp het. Julle moet nou net hier bly met esel en al. Ek en my seun is op pad na die plekke wat die Here ons gewys het. Ek wil die ding wat ek nou lekker preek. Daar is mense, die Here weet, en jy moet dit glo, jy moet dit vat, wat nie oral saam met jou kan beweeg nie. Hulle gaan vir jou ophou langs die pad. Hulle gaan jou moeg maak langs die pad. Hulle gaan jou teleurstel. Hulle gaan jou val op die pad as jy met my. Daarom maak jou los van mense wie nie op pad is, vanaf toe jy op pad is, as jy met my. En kom ek sê dit vandag vir u, hoe gouer jy jou los kan maak van mense wie nie op pad is, vanaf toe jy op pad is, hoe gouer gaan jy daar kom waar die Here jou wil hê, as jy met my. Kan ek dit preek? En Abraham sê, bly julle net hier. Ek en my seun is op pad. Hy kyk na Moses. Moses, amen, begeer meer. En Moses sê, Here, ek wil u sien van aangesig tot aangesig. En Moses is die liefde, amen. En die volk is groot, maar die Bybel sê as Moses opgegaan het om die Here te ontmoet op die top van die berg, het hy vir die volk gesê, bly julle hier onder by die voet van die berg, want wat ek wil sien, wil julle nie sien nie. Wat ek wil hê, wil julle nie hê nie. Wat ek gevra het, het julle nie gevra nie. In ander woorde, dit is persoonlik. Bly julle hier, ek is op pad as jy met my. Luister, maak jou verhouding met die Here meer persoonlik. Maak jou band, maak jou ontmoeting, maak jou groei, maak jou geestelike vooruitstrewendheid meer persoonlik. En los mense wat nie wil bid nie, wat nie wil dien nie, wat nie wil breek met die sonde, wat nie wil breek met die... Luister, los hulle, hulle hou jou krag. Is dit waar? Sê hy jou terug, man. Praise the Lord. Glory to God. Los mense. Amen. Wie jy nie saam met jou moet vat nie. Yes, Lord. Die Bybel sê, en Abraham en Isak hulle stap. En die Bybel sê, maar Isak kyk die saak so, want hy dra alles. En hy sê, pa, en sy pa sê, ek luister my seun. Hy sê, pa, ons het hier die mes, ons het die vuur, en ons het die hout. Hy sê, waar is die lam vir 'n brandoffer, pa? Iets is missing. Maar luister Abraham in sy wysheid. Luister Abraham in sy geloof, sê my